Goeiemôre graad 11s en graad 12s. Baie welkom by vanoggend se Wolkskool. Ons is besig in hierdie week en volgende week die hele week besig met omgewingsstudies, spesifiek die menslike impak op die omgewing. En ons gaan vandag kyk na water en die beskikbaarheid van water. Nou wil ek net graag vir die graad 11s wat daar kyk sê, jy moet onthou dat aan die einde van die vierde kwartaal, so einde derde kwartaal en die hele vierde kwartaal, is jy besig met omgewingsstudies. So dis 'n goeie plan as jy nou al saam kyk, dan jy 'n goeie agtergrond omdat dit nog steeds deel uitmaak van die curriculum vir jou matriekjaar. So kom ons kyk waarna gaan ons spesifiek vandag bietjie kyk as ons praat oor waterbeskikbaarheid. Jy moet nou onthou, ons is die hele tyd besig met watter impak het die mens en sy aktiwiteite, al die verskillende menslike aktiwiteite op ons omgewing. En ons het gister en eergister gekyk spesifiek na die atmosfeer, met ander woorde na die gasse gedeelte. So nou is ons by die water gedeelte en alles wat ons doen werk rondom water. So kom ons kyk wat sê die eksamenriglyn, waarna moet ons kyk? As ons nou gaan kyk na die beskikbaarheid van water, dan gaan ons na die volgende dinge kyk. En ons gaan bietjie kyk hoe word damme gebou. Ons begin bietjie praat oor vlei lande. As ons sê eksotiese plantasies, dan praat ons van uitheemse bome. Byvoorbeeld ek dink aan denneplantasies en bloekomplantasies wat spesifiek aangeplant word vir die mynbou of vir hout wat vinnig groei wat gebruik kan word. Ons gaan kyk na vermorsing van water, koste van water, swak boerdery praktyke, vloede en droogtes en dan boorgate en die uitwerking daarvan op akwafere of waterdraers. Hierdie gedeelte, alles wat ons hier sien, gaan dus oor water en die beskikbaarheid van water. So kom ons begin gou-gou en ek gee vir jou 'n opsomming. So ek wil nou voorstel, as jy nou waterbeskikbaarheid gaan leer, dat jy na hierdie 8 punte kyk, leer dit, dat jy presies weet, dis die verskillende dinge wat die beskikbaarheid van water beïnvloed, en ek gaan elkeen nou spesifiek met jou doen ook, en dan kan jy net onder elkeen 'n paar sinnetjies leer, dat jy daarom verstaan, waaroor gaan dit. So, die konteks waaruit jy na hierdie moet kyk, konstruksie van damme, vlei lande, is oor die beskikbaarheid van water. Goed, kom ons gaan kyk dan nou sommer dadelik na die eerste skyfie wat vir ons sê, wat is waterbeskikbaarheid? Weet, water is vir ons 'n term van dit is daar, alhoewel in die laaste paar jaar het ons al hoe meer agtergekom hoe belangrik water is wanneer daardie water afgedraai word en jy vir 'n dag of so nie water het nie, of waterpype bars en jy het nie water nie en dan moet water aangery word, dan besef mens eintlik elektrisiteit kan jy nog 'n gasstoofie gebruik of 'n LED liggie, maar water het jy nie 'n alternatief voor nie. Waterbeskikbaarheid gaan dus oor die hoeveelheid vars water wat vir die mens en vir al sy aktiwiteite waar hy betrokke is, as ook natuurlik ekosisteme benodig. So dit is wat waterbeskikbaarheid beteken. Nou is dit ook so dat ons weet dat die aarde, 70% van ons aarde bestaan uit water of is bedek met water. Maar daai water is nie alles bruikbare vars water soos wat die mens kan gebruik nie. Daar's slegs maar so 3% van daardie water is vars water. En dan nog van daai 3% is die water in 'n gevriesde toestand soos byvoorbeeld gletsers waar absoluut so 'n hele dik gletser gevries is, of ons dink aan die poolkappe wat by die suid en die noordpool voorkom waarin daar 'n groot hoeveelheid vars water voorkom. So daar is vars water, maar is nie in 'n beskikbare toestand noodwendig nie. Nou in Suid-Afrika het ons regtig waar 'n probleem met vars water. Ons gemiddelde hoeveelheid vars water in Suid-Afrika is baie minder as die gemiddelde hoeveelheid wat die wêreld het.
En ook daarmee saam is ons gemiddelde reënval per jaar ook laer as die gemiddelde res van die wêreld se reënval. So ons het 'n waterprobleem. Miskien het ons dit nog nie voorheen so intens agtergekom nie, want die mense het ook so drasties vermeerder hier in Suid-Afrika, dat daar baie meer mense is wat moet kompeteer vir waterbronne. As ons gaan kyk waarop kan ons die water gaan verdeel, die vars water, waar gaan ons dit kry, dan gaan ons sien ons het hoofsaaklik twee bronne van vars water, waarvan die eerste bron oppervlak water is. En as ek nou praat oor oppervlak water, dan beteken dit water wat in riviere voorkom, wat in mere voorkom, wat deel is van vlei lande, en dan natuurlik maak ons damme, en dan is dit ook oppervlak water wat in daai dam voorkom. Terwyl die ander bron is dis grondwater. Nou, as ons nou gaan kyk, ek het nou klaar gesê, in oppervlak water is dit riviere en vlei lande, en by grondwater gaan dit oor die water wat deurfiltreer, deur die aarde se boonste laag tot daar onder waar die watertafel lê. En daar kry jy dan ook aquafere of aquafers wat waterdraande rotse is wat ek net nou spesifiek vir 'n oomblik gaan stil staan. Maar as ons nou weer kyk hier na riviere en vlei lande, dan wil ek vir jou sê een van die belangrike dinge is ons in Suid-Afrika het regtig nie die tipe riviere wat ons kry in soos die Nylrivier in Egypte nie, die groot Kongo rivier, die Rijn. Ek bedoel nie een van ons riviere is so groot en so diep dat daar bootvervoer kan opwees nie. So ons in Suid-Afrika het regtig 'n groter probleem met water as Europese lande wat water aanbetref. En selfs van ons kleine riviertjies word so oorbenut weens besproeiing, dat op die ou einde daai riviertjie omtrent so soort van heeltemal naderhand opdroog en jy nie meer kan sien daar's 'n rivier nie. Kom ons kyk dan nou na hierdie prentjie net om vir jou die verskil te wys tussen oppervlak water en ek gaan begin met hierdie getekende diagram wat baie makliker is om net vir die verskillende tipes water uit te lig. So daar het ons nou die oppervlak water, dit kan 'n rivier wees, dit kan 'n meer wees, dit kan selfs 'n mensgemaakte dam wees, waarvan die wateroppervlakte groot is en dis juis ons probleem ook hier in Suid-Afrika, dat dit baie warm is, die temperature is redelik hoog en dan is daar baie van daai water wat op die ou einde verdamp. Nou hier kan ons sien is die landoppervlakte, en dan onder die landoppervlakte het ons nou verskillende lae. En as dit nou baie reën, sê nou maar dis verskriklike sterk reën, is letterlik sulke vloed, jy sien sommer hoe loop daai water daar as jy deur die venster kyk in die pad af, dan weet jy dis die tipe water wat uiteindelik oppervlakwater gaan aanvul. Dit gaan die damme en die riviere aanvul. En dit is een van die redes hoekom ons op die ou einde eerder damme wil bou, sodat die rivier met al daai nuut gevonde, verkrygte water nie sommer net na die see gaan vloei nie, maar dat dit opgegaar kan word vir latere gebruik. Maar ek gaan nou oor die damme ietsie sê. Nou die grondwater en die watertafel word gewoonlik aangevul met daai sagte deurdringende reën. En dit beweeg, dit filtreer hier deur die laag van die grond totdat dit uiteindelik hier by die onderste laag die versadigde sone voorkom waar dit dan versamel en dan kan dit ook van daar af nog filtreer tussen spasies van byvoorbeeld gebreekte tipe gesteentes, rotse of tussen die grys deeltjies en dan vul dit daai spasies op en daar word dit dan geberg. En soos julle weet is grondwater ons suiwerste water. Jy kan dit net so, as jy dit kan uitkry met pomp van boorgate en so meer, is dit drinkbare water. Dit is goeie, gesonde, drinkbare water. Nou as jy kyk na hierdie prentjie, dan sien jy hier is 'n boorgat gemaak en
Die boorgat verkry dan die water van hierdie laag hier en baie keer van die aquafere. Dis waar die water, ons kan amper sê 'n wateraar loop. Ek gaan jou nou 'n mooi prentjie wys wat dan daai water kan optrek. So net dat jy kan sien, hier is daai boonste laag, daar's oppervlakwater. Die boonste laag wat ons sê is die onversadigde sone en dan beweeg die water deur tot hier waar die watertafel uitmaak en dan hier waar die gebreekte rotse en gesteentes is wat dan gevul word met water. Reg, kom ons kyk na die volgende skyfie, spesifiek gaan dit hier oor damme. Damme in Suid-Afrika was veral in die 70er jare was daar klomp damme gebou. Maar vandag is daar redelik, die mense kan nie besluit, is dit dam 'n goeie ding of is dit 'n slegte ding, die voordele en nadele. Maar as ons gaan kyk hoekom daar iets is soos damme, dan weet ons dat dit is eintlik hoofsaaklik om water op te vang en te stoor. Nou hierdie is 'n pragtige foto wat ek op die internet gekry het van die Katsi Dam. Nou die Katsi Dam is in die hooglande van Lesotho. Ek was ook al bevoorreg om in daai binne in daai damwal te stap en ek moet sê dis asemrowend en baie groot. Jy voel so klein binne in hierdie damwal. Maar kom ons kyk gou-gou 'n bietjie hoe maak hulle 'n dam? Hoe lyk 'n damkonstruksie? Wat moet hulle vooraf doen? Nou jy hoef nie detail te ken nie, maar ek wil net vir jou verduidelik dat 'n damwal wat hier gebou is om 'n dam daar agter te vorm is eintlik 'n mensgemaakte struktuur wat in die rivier geplaas word op 'n bepaalde plek waar dit stewig kan wees, gewoonlik so waar daar baie rotse hier weerskante soos jy hier kan sien, dis daar binne in dit is so half of dit so nek gemaak het en daar is die damwal nou gebou. En hierdie mensgemaakte damwal vat jare om te bou. En om dit die grond voor te berei, moet hulle die rivier, en hier kan jy sien, is ook nog deel van die rivier wat weer hier verder vloei, moes hulle daai deel van die rivier sê nou maar afgesper het, hulle het dalk 'n omleiding gemaak, die rivier 'n nuwe loop gegee wat hy moet loop, dan in die rivier byvoorbeeld so onbeweeg en dan weer hier aangesluit by die oorspronklike rivier, sodat hulle hierdie deel kon droog lê. En dan word in hierdie droog gelegde gedeelte, word daar dan nou hierdie wal gebou en uiteindelik sal die rivier weer daar toegemaak word, sodat hier die water versamel hier binne tot die teen die damwal en die res sal voortdurend, hierdie riviertjie sal voortdurend moet vloei, want dis wetgewing. Jy kan nie 'n dam bou en daai hele rivier afsny nie. Want langs hierdie rivier woon daar dalk baie mense wat van daai water gebruik as hulle besproeiingswater vir hulle plante of vir hulle huishoudelike gebruik. So dan moet altyd 'n normale vloei van die rivier wees. En dit word dan gereguleer deur die sluise bietjie oop te maak en ek gaan nou vir jou 'n volgende foto wys. En alle water, en jy kan nou dink hoe wonderlike dam is hierdie Katsi Dam so in die hooglande van Lesotho as dit gesneeu het. En dit word weer somer, dan loop al daai ys wat smelt, loop hier langs die berge af in hierdie rivier en word uiteindelik deur hierdie dam opgevang. En Katsi Dam is ook verantwoordelik om water byvoorbeeld na Suid-Afrika te stuur. Nou ek weet nie wie van julle was al ooit by daarby Clarence gewees en daar al geriver raft het nie. Dan wys hulle vir jou waar uit die berg kom die pypleiding afkomstig van hierdie dam van die Lesotho Hooglande. En daai water wat dan uit daai groot reuse pyp uitkom en in daai Astrivier inloop, is ijskoud, ijskoud, want hulle kom nou van die Lesotho Hooglande af waar dit alreeds baie koud is. En uiteindelik kan daai water ook die Vaaldam aanvul om as die Vaaldam nou te leeg raak. So, dis nie net 'n dam nie, 'n dam behoort aan 'n hele klomp skemas wat help om daai dam dan vol te hou. Net nog in die volgende skyfie, hier's nou al die voordele wat ek eintlik al genoem het. So, ons het gesê meer water word gestoor, meer is beskikbaar vir die mense in die landbou. En as ek sê mense, sê ek weer al die aktiwiteite wat die mens doen waarvoor hy water nodig het, nê?
O, dan 'n belangrike ding, damme verhoed ook vloede. Want sou die rivier afkom, dan gaan dit beteken 'n rivier gaan sy walle oorstroom en mense wat dalk onder die vloedlyn huise het, gaan saam met daardie oorstromings gaan hulle huise wegspoel en verdrinkings kan plaasvind, maar wanneer jy 'n dam het, dan help dit om daai water op te gaar, dat daar nie vloede is nie. So dis so 'n bietjie van 'n vloedbeheer en dan, soos ek nou gesê het, reguleer dit ook die rivier se vloei, want hierdie rivier mag nie ophou vloei nie. O, nog 'n interessante ding is, party damme genereer hydroelektrisiteit en natuurlik is 'n dam altyd 'n toeriste aantrekkingskrag. Dit het net eenvoudige betowering, veral as jy na 'n dam gaan kyk wanneer dit baie gereën het en na al die sluise is oop. Dis regtig waar, jy staan eintlik verstom om te sien hoe daai fantastiese bouwerk, daai beplanning van hierdie dam en dis wat jy sien, dit laat jou nogal 'n bietjie dink. Goed, en wanneer hulle dan die sluise oopmaak, wat beteken die dam is baie vol, dan word van die water uitgelaat, maar op 'n beheerste manier, sodat daai rivier nie sy walle oorstroom nie, maar dat hy net lekker verder kan aan die vloei gaan en die dam raak ontslaa van sy oortollige water. Natuurlik is daar ook nadele van damme, want 'n dam is 'n baie duur ding in die eerste plek en dan natuurlik moet 'n dam van 'n hoë standaard wees. Die ontwerp moet ongelooflike goeie ingenieursontwerp wees en daai dam moet veilig wees, want nou kan jy ook dink, al die mense wat naby aan daai dam bly, as daai dam wal breek, beteken dit almal en alles wat daar rondom is, gaan saam meegesleer word. So dis belangrik dat dit van 'n baie hoë standaard en goed beplan is. En dan dis een van die dinge waaroor die ekoloë veral baie ontsteld is as hulle praat oor 'n nuwe dambou, is omdat jy al die ekosisteme rondom die rivier het jy verander en dit is dan nou op die ou einde vernietig. En dit is veral waar ons sien dat biodiversiteit redelik afneem, is dit 'n groot probleem as ons ekosisteme vernietig. Dan ook veroorsaak dit sluk neerslae in rivierbeddings as gevolg van die goeie landbougrond wat so saam met die water, as dit nou in vloed is, afkom en dan veroorsaak daai klein modderdeeltjies gaan lê dan en vorm dan vir ons sluk neerslae in rivierbeddings wat dan die rivier eintlik so 'n bietjie vlakker maak op die ou einde. Goed, kom ons kyk dan nou na vlei lande. Nou vlei lande is ontsettend belangrik, wil ek heel eerste vir jou sê. En as ons gaan vra of mekaar vra wat se ding is 'n vlei land, dan weet ons is 'n gebied wat met water bedek is en so versadig is van water en daar kom ongelooflik baie waterplante voor, rieterige soort plante, graserige plante en dan natuurlik is dit ook 'n ontsettende groot habitat vir voëls en dan ander verskillende diere en plante wat daar gaan voorkom. Vir alle vlei land ekosisteem nadat dit baie gereën het, is soos 'n spons. Al daai reën word opgevang en dit word gestoor binne in daardie vlei land. En dit is amper so 'n kleierige grond, veen wat ons dit noem. En dan, soos wat dit nou droër word, dan word daai water so stelselmatig vrygestel en daai ekosisteem word dus nooit droog nie. So dit is hoekom vlei lande so belangrik is, juis omdat hulle ook met ander woorde vloede keer, omdat hulle van daai water letterlik soos 'n spons opneem. Ek het nou gesê dat dit vloede keer en saam met vloede natuurlik gaan dit gronderosie verhoed, want ons weet as daar verskriklike vloede is en al die gronddeeltjies, boogrond, kosbare boogrond word saamgesleer na die rivier toe, dan in die rivier vorm dit die sluk of in die dam vorm dit die sluk, maar kom jy terug na die land het ons nou gronderosie, want daai kosbare boogrond wat waarin die plante se wortels moet wees, is weg. En dan natuurlik is dit ook belangrik dat jy sal weet
dat vlei lande ook ons waterbronne skoonmaak, want soos dit deur al daai verskillende wortels en klippe en organiese stowwe beweeg, dan word daai water al hoe skoner. So, dit is baie belangrik dat vlei lande bewaar sal word en hier wil ek juist vir jou dit daai sinnetjie vir jou mooi wys, omdat dit die beskikbaarheid sowel as die kwaliteit van water beïnvloed. So daarom is ons vlei lande baie baie belangrik. Hier het ek nou byvoorbeeld 'n gedeelte van 'n vlei land en die van julle wat al in Botswana daar by die delta was, sou al gesien het dat daar's oral sulke paadjies met water en hierdie is absoluut vleie en baie graserige, rieterige soort plante groei wat daar voorkom en 'n groot klomp voëls kan jy daar in hierdie vlei lande sien. So dit is baie belangrik en water word, soos dit hier deur beweeg, word dit gesuiwer. So dit verhoog die kwaliteit van die water. Maar kom ons kyk nou wat gebeur as ons vlei lande vernietig word. Wat is die impak daarvan? Ons kan hier na die eerste een gaan kyk. Mense het nogal daaraan gedink om vlei lande te begin opdam. Want hulle besef hier's baie water, kom ons maak 'n dammetjie en dan het hulle die biodiversiteit. Die impak daarvan is dat hulle die biodiversiteit bedreig. En ek gaan ook sommer hierdie en hier aanhaak wat sê vlei lande word al hoe kleiner omdat dele daarvan droog gelê word. Want die mense dink dat dit goeie landbougrond gaan wees, nê? Dan lê hulle dit droog of hulle wil huise of wat ook al daar bou en dan word die vlei lande so klein naderhand dat dit absoluut 'n probleem is vir sekere voëlspesies, want die voëls het 'n groot area nodig om te broei en nou is dit so klein, hulle broei op 'n een plek en dan word die kleintjies daar groot en kom hulle weer terug na hierdie en nou dit so verklein dat hulle nie meer daai proses kan doen nie. Dis baie belangrik om te sorg dat ons vlei lande bewaar, want die grootste impak op die biodiversiteit en natuurlik hierdie van dit verlaag die beskikbaarheid van water en die kwaliteit van water. En selfs maak boere gebruik van hierdie vlei lande se water vir besproeiing en weer 'n keer verlaag dit dan die beskikbaarheid van water. En ek sê nou hier vlei lande besoedel, maar nie net vlei lande nie. Enige waterbron wat besoedel word, is 'n groot gevaar want dit neem die kwaliteit van die water wat ek eintlik nou môre meer gaan doen, neem af en as gevolg daarvan word dit nie meer bruikbaar vir die mensie en ook nie vir die diere nie. So, dis belangrik dat jy moet weet, vlei lande is absoluut 'n noodsaaklikheid. En hulle het so 'n paar jaar terug weer begin om al ons vlei lande te probeer herstel. Is 'n werk vir water projek gewees en daar is al 'n hele klomp vlei lande weer besig om te herstel. Ek dink ons beste vlei land wat ons hier ken, is daar in St. Lucia Bay. Daar's groot vlei lande daar wat baie bekend is en dit is ook 'n wêrelderfenisgebied daai vlei land daar. Goed. Kom ons kyk nou na die derde probleem wat die beskikbaarheid van water kan beïnvloed. Want onthou ons gaan nou die heeltyd oor beskikbaarheid van water. Wat is daar nou alles? Nou swak boerdery praktyke gaan jy by klomp goed verder ook nog sien as ons gaan kom by voedselsekerheid en by uitheemse plante groei. Gaan jy elke keer sien swak boerdery praktyke duik op. Maar hier gaan dit dan spesifiek oor hoe beïnvloed dit water op die ou einde. Nou die eerste ding wat ons kan sê is onoordeelkundige gebruik van plaagdoders en kunsmis. Maar gelukkig vandag se kunsmis en plaagdoders is baie meer spesifiek en dit is 'n duur produk, so boere gaan minimum gebruik vir maksimum resultate en dan besoedel dit nie meer die water so baie soos voorheen nie. Voorheen het ons hierdie vliegtuig, nou kry ons hulle nog steeds wat dan so vlieg en dan die sê nou maar daar is swamme of daar is een of ander boorwurm, dan word dit nou gespuit
En as dit nou direct daarna swaar reën, sou reën, dan kan baie van daai plaagdoders in die waterbronne beland en dit dan besoedel. Dieselfde met kunsmis, maar vandag se dae gebruik hulle meer van daardie vloeibare soort wat makliker deur die plante opgeneem word, maar as jy te veel kunsmis gebruik, dan gaan dit definitief ons waterbronne besoedel. Goed, die volgende een oor bewyding en gronderosie. Nou wil ek net eers vir jou verduidelik hoe skakel hierdie twee by mekaar in. By oorbewyding praat ons mos nou van daar's te veel diere op 'n bepaalde oppervlak. So vir die voedsel wat daar is, vir die gras wat daar is, is daar te veel diere. So daai voedsel word afgeëet tot aan die einde. En dit beteken daai plant, die bietjie wat oorbly, die worteltjies gaan dan nou naderhand dood want daar's nie grasse wat kan fotosinteer nie. En dan word dit die grond het dan nie meer daai plantbedekking nie en as gevolg daarvan en die geloop van die beeste of die bokke of wat ook al op daai grond dan word dit stof en dit word droog en uiteindelik as dit dan reën, dan vind daar gronderosie plaas of selfs as die wind erg waai, dan vat die wind al daai kosbare boegrond wat nou so los daar lê as gevolg van geen plante groei meer nie. En dan veroorsaak dit erosie of die reënwater vat dit weg. So hier kan jy nou sien is 'n voorbeeld van erosie. Kyk hoe is in hierdie sal sekerlik water wees, hoe dit gekalwe is, weggekalwe is, slote en dongas gevorm het wat dan op die ou einde daai kosbare boegrond wegneem en dan kan daar nie meer plante groei nie, want daar's nie vrugbare grond nie. Goed, die derde ding by swak boerdery praktyke is 'n onoordeelkundige onttrekking van ondergrondse water deur boorgate. Nou op 'n stadium toe dit so baie droog was, was dit redelik in die nuus gewees wat gesê, maar hulle gaan soveel nuwe boorgate daar boor in die Noord-Kaap. Maar die groot belangrike ding is, dit gaan nie net vir boor van boorgate nie. Daai water 'n skaars water, so dit moet gereguleer word. Elke ou kan nie net vir hom 'n boorgat maak en nou gebruik mes al die ondergrondse water op nie en die watertafel verlaag en dan het ons groot probleme. So dit moet goed gereguleer word. Maar dis een van die probleme. Goed. Nommer 4 is vloede en droogtes. En by vloede en droogtes gaan dit net dat jy weet, tydens droogtes is daar nie water beskikbaar nie. As daar nie water beskikbaar is vir die plante of so nie, dan word dit uit damme onttrek. En as dit uit damme onttrek word, dan word die vlakke al hoe laer en as dit nie reën nie, dan word dit nie vervang nie. En net so vir interessantheid het ek gehoor dat hulle sê dat die Vaaldam is alreeds weer besig om onder die 50% te beweeg, want met COVID-19 is ons absoluut besig om ondeurdag water te gebruik, want ons weet ons moet hande was en ons moet dit vir 20 sekondes doen. Maar maak maar die kraan toe as jy die seep gebruik, gedeelte gebruik en maak hom dan weer oop as jy dit baie mooi skoon was, maar dit het nie aanhoudend loop nie. Dat ons maar ook aan daai kant weer onthou, ons moet bietjie water bespaar ook. Nou, as gevolg van droogtes, gaan plante doodgaan, gaan dit gronderosie veroorsaak en 'n plant het 'n baie belangrike funksie en dit is om vloedwater terug te hou. Want hulle worteltjies en die plantjie self sorg dat daai water nie alles meesleer nie. Maar nou is daar nie plante nie en as gevolg daarvan gaan daar na 'n verskriklike droogte as dit baie reën het ons vloede, juis omdat daar nie meer natuurlike plante groei is wat eintlik half daai vloedwaters moes gekeer het nie. Reg, so dis nommer 4. Kom kyk nou na nommer 5. Uitheemse plante groei en watter invloed het dit op die watertafel? Nou onmiddellik dink ek aan bloekombome. Ag, ons dink aan wattles, daai verswarte wattles wat ons kry. En dan natuurlik as ons dink aan water en ons dink aan groot damme soos die Hartbeespoortdam byvoorbeeld, waar hyasinte 'n groot probleem is, want is absoluut uitheemse plante groei. Nou wat met die uitheemse plante gebeur soos byvoorbeeld hierdie bloekombome?
Hulle neem hulle het baie diep wortels, so hulle neem 'n groot hoeveelheid van die grondwater neem hulle op en dan is daar minder water vir die inheemse plante groei wat in daardie gebied eintlik moet voorkom. En ek kan julle 'n storie vertel, ons het 'n projek gehad naby ons skool, daar's daar 'n spruit wat eintlik nie meer gevloei het nie, hy was toegegroei met wattelbome. En toe het ons op 'n stadium gegaan en van daai wattelbome probeer uithaal of ons het en dit was 'n projek saam met die stadsraad en toe daai wattels uitgehaal is, toe het daai spruit weer begin om 'n klein riviertjie te vorm, want daar's weer water beskikbaar omdat hierdie bome wat so baie water vat, die water alles gebruik het. En gewoonlik onder hierdie in bome onder hulle groei daar nie baie ander inheemse goed nie, want hulle gebruik so baie water dat die ander plante nie kan groei nie. Dan soos hyacinte byvoorbeeld wat in waterweë voorkom en dan kan die watervloei van die water word beïnvloed en dan kry ons op die ou einde daai eutrofikasie wat ek vir jou genoem by die kwaliteit, maar as gevolg van die feit dat die plante wat onder die water voorkom nie sonlig kan kry nie weens hierdie hyacinte. Reg, nou die nadele en die impak van die uitheemse plante groei het ek eintlik al vir jou mooi genoem, so tussendeur genoem, maar kom ons kyk net vinnig daarna. Dis indringers wat baie grondwater gebruik en dan daal die watertafel en die inheemse spesies wat onder daai bome moes groei of langsam het nie water om te groei nie. En nou het ek klaar vir jou gesê die uitheemse indringer waterplante wat die waterweë blokkeer en ander waterplante minder lig gee. So die gevolg is ons inheemse plante en waterplante gaan dus dood, ontbind en dan het ons daai proses van eutrofikasie. So die kwaliteit van die water versleg. En dan natuurlik weet ons ook dat indringers baie makliker brand. So wanneer daar dan 'n brand ontstaan, is hierdie indringerbome groot probleme wat brand aanbetref. Maar ek wil ook net sê, as gevolg van die feit dat ons aangeplante woude het, soos dennewoude, waarvan ons, wat ek nou ook genoem het, wat ons gebruik die hout, dit moet 'n vinniger groeier wees met goeie hout, dan maak hulle pale wat hulle in die mynbou gebruik en selfs meubels van maak en so meer. So daardie plante word beheer op 'n bepaalde gebied en hulle word so beheer dat alles word ook nie op een slag afgekap nie, blok vir blok vir blok, juis om te verhoed dat vloede plaasvind en bosbrande en die tipe van goed. Die feit dat dit gronderosie veroorsaak, is ook omdat die plante nie onder dit kan groei nie. So daai boogrond gaan wegspoel en in damme beland en in vlei lande beland en riviere beland en dan gaan dit toesluk. Met ander woorde, daai kosbare boogrond vorm nou 'n sliklaagie onder en dan word die dam of die rivier of die vlei lande al hoe vlakker en natuurlik het dit 'n invloed op die kwaliteit van die water. Goed, by nommer 6 gaan ons nou kyk na die beskikbaarheid van water en ons gaan spesifiek kyk na boorgate en die impak wat daar is op aquifers, aquafere praat hulle van, of meervoud. En kom ek wys net gou vir jou hier mooi na aanleiding van ons eerste sketsie wat ons net nou na gekyk het. Hier kan ons nou sê is dit die aarde se oppervlakte en daar staan nou 'n laag en jy sal sien hier is dit spesifieke gesteente wat ons noem basalt. En hier is die basalt bietjie meer gebreek en hier is dit baie poreus. Nou wat nou gebeur, soos wat die water hier deurdring, deursyfer, deurfiltreer, deur al hierdie lae, beland dit nou naderhand in hierdie holtes van die gesteentes en dan praat ons van dit as die waterdraers. So of ons praat van dit as 'n aquafeer. En wat nou gebeur, wanneer hulle nou 'n boorgat maak, dan boor hulle tot hulle nou een van hierdie aquafere raak boor. En dan kan hulle nou hierdie water na die oppervlakte neem. Maar wanneer jy te veel water uithaal as wat aangevul kan word
Soos jy hier duidelik kan sien hoe die water afbeweeg, dan beteken dit, jy gaan nader aan die boorgat droog maak. En dan is dit nie beskikbaar vir ander mense of vir menslike gebruik nie, want daar is nie water nie. So, hoekom die mense dis boorgate doen, is om water beskikbaar te maak in gebiede wat nie toegang tot ander bronne het nie. Maar, jy moet dit so gebruik dat dit volhoubaar is. Jy kan nie net aan mekaar die boorgat al die water nie, dit moet regtig gereguleer word, anders is daar op die ouwe een groter probleem, watertafel verlaag, die aquaferische water wat in die rotse is, dit is alles dan daarmee heen. Vermorsing het ek nou eindelijk vir jou weer ietsiekie gesê, maar as gevolg van ons toenemende bevolking het ons regtig een probleem en ons vraag na water is al hoe hoor. So meer mense gebruik partykeer te veel water, meer water as wat jy regtig nodig het. En dan word daai water eintlik vermors en dit kan selfs besoedel word. En byvoorbeeld 'n eenvoudige voorbeeld hier in hierdie prentjie is, jy hoef nie so baie water te gebruik vir 'n bad nie, of hierdie is nou 'n stort, maar so lank onder die stort te staan nie. So ons moet regtig daai leefwyse aanleer wat die Kaap gehad het, voor verlede jaar, toe dit so erg droog was, toe hulle net soveel liter per dag kon gebruik. En die Kaapenaars het daarmee reg gekom. Dis nie die ideaal nie, maar ons kan 'n bietjie beter as dit doen, maar ons hoef nie te mors nie. Dis die groot en belangrike ding wat ek vir jou wil sê. So dink weer aan jou watergebruik. As die kraan oop is, is dit nodig dat hy so lang oop is en die liters water net so uitloop. Skoon water. Dan natuurlik besproeiingswater gaan baie keer verlore deur swak boerderypraktyke. Ag, ek het al baie keer gesien waar ek ook bly, dan het dit die vorige dag baie gereën. En dan sien ek, hier gaan al die besproeiingsmeganismes van die mense aan, want hulle is gestel op 'n tydskedule en hulle dink nie daaraan nie, maar kom ons haal dit nou 'n bietjie af dat dit nou goed gereën. So water word net eintlik gemors, want daai grond is deernat op daai stadium. Goed, en dan natuurlik moet ons ook kyk hoe kan ons water hersirkuleer, hoe kan ons dit beter gebruik. So water, grys water weer gebruik om die tuin nat te maak of 'n minder water in die toilet te gebruik. Allerhande metodes wat julle nou al baie geleer het van kan gedoen word, maar ek dink ons moet probeer om water vir meer as een doel te gebruik. Dat die mens leer om dit te versprei, so dat dit uiteindelik nie gemors word nie. En dan natuurlik, 'n groot, groot ding is dat ou waterpypleidings gaan stikken, en dit vat 'n rukkie voordat die munisipaliteit daarby uitkom, en duisende liters water word so gemors. So daar moet voortdurend gekyk word, na, of in stand gehou word, al die waterpypleidings. Reg, nou, die laaste enetjie wat ons hier gaan oor praat, is die koste van water. Nou, een van die basiese regte van mense is om skoon water te hê, elke mens, en genoegsame kos. Dit is ons mense reg. Maar dit beteken nie dat jy dit moet mors nie. So onthou, dis 'n reg wat jy het, maar gebruik dit absoluut volhoubaar. Nou, as ons gaan kyk na wat kos water, is die eerste klompie kiloliters wat jy kry, is verniet. En jy kan maar bykie vir jou ma vra, of jou pa vra, jy wil bykie na die water en ligte rekening kyk, en dan sal jy sien, dat daar sulke glyskale. En nadat jy die eerste klompie verniet gekry het, en dit is juist, so dat die heel armste mense ook water kan kry. En dan, as jy nou meer gebruik, jy maak jou swembad vol, of jy doen dat, of jy besproei hier, dan beteken dit, jy gaan meer betaal daarvoor. So, dis belangrik dat jy dit sal weet, want ons is nie 'n land wat onbeperkte waterbronne het nie. En daarom moet dit verantwoordelik en volhoubaar bestuur word. En daai het ek reeds vir jou gesê, dat ons het almal die reg om gesonde, skoon, vars water te mag hê,
En dit is ook wonderlik as jy dit sal kan hersirkuleer om dit weer te kan gebruik. Ek gaan vinnig net kyk na een vraag. Ek gaan eintlik meer aan die einde kyk na die vraag, omdat baie van die vraag oor verskillende dele van die impak van die mens gaan en nie net oor die watergedeelte nie. So kom ons kyk net gegaan na die eerste ene. Watermonsters is op 5 plekke in 'n rivier geneem. Op elke plek is die volgende lesing geneem. Suurstofvlakke, aantal bakterieë en soorte ongewerweldes wat teenwoordig is. Kom ons kyk na tabel A. Daar's die plek in die rivier, daar's die 5 plekke. En op elke plek gee hulle vir jou die suurstofvlakke in arbitrêre eenhede en dan die hoeveelheid bakterieë wat voorkom per 100 ml. So, ons kan nou sien hier by plek 1 is daar 1.20 arbitrêre eenhede suurstof en dis die aantal bakterieë. En hier kan ons so afgaan en sê hier's nou baie minder suurstof. Daar's bietjie meer en bietjie meer, maar minder is daai, daar's baie min suurstof. En nou kan ons sommer sien as die suurstofvlakke laag is, kyk na die getal bakterieë. Daar's verskriklik baie bakterieë per 100 ml. En dan by tabel B sê hulle nou die organismes teenwoordig. So dis daai ongewerweldes waarvan hulle praat hierso. Hier gee hulle vir ons 'n klomp goeters: kokerjuffer nimfe, steenvlieg nimfe, watermotlarwes en so meer. En hierdie terreine 1 2 3 4 en 5 is daai plekke in die rivier. So, as ons na 'n terrein 1 kyk, sien ons daar's 23 van daai, dan weet ons daar's redelik hoë suurstofvlakke, nê, en relatief min bakterieë. So dis wat ons in hierdie tabel sien. Nou vra hulle vir ons, gebruik die data in tabel A om die verband tussen die getal bakterieë en die suurstofvlak in die water te beskryf. Ons het dit eintlik nou net so pas genoem waar ek gesê het hoe hoër die suurstofvlak is, hoe minder bakterieë kom voor. Of jy kan hom ook anders omsê. Hoe minder bakterieë per 100 ml voorkom, hoe laer is die suurstofvlakke in arbitrêre eenhede. So dit is wat ons hier afgelei het en dis waar jy jou 2 punte gaan kry. Dan die volgende vraag sê gebruik data uit tabel A en B om die volgende vraag te beantwoord. Ekskuus, ek het nou nie die vraag die antwoorde weggesteek nie, so nou sien jy dit nou, maar nou is dit maar so. Watter tipe organisme in tabel B is die meeste volop in gebiede met die hoogste suurstofinhoud? So ons gaan na tabel B toe en ons gaan kyk waar is die meeste van hierdie ongewerweldes? En ons gaan sommer so af en ons sien daar. Daar's 42 in terrein 1. Ons gaan daar's maar 5, dis 24. Daar by terrein 5 is daar 21. So ons kan dus sien die hoogste is tog daai steenvlieg nimfe 42. Dan bereken die persentasie bloedwurms van die lewende organismes in terrein 3. Toon alle berekening. Nou kom ons gaan kyk na terrein 3. Nou by terrein 3 het ons hierdie aantal lewende organismes. 24 bloedwurms en 43 slijmwurms. Tel ons dit nou bymekaar, is daar 67 lewende organismes. Maar nou wil hulle hê met die persentasie bloedwurms gaan bereken. So dan gaan dit nou wees 24 op 67 kry jy 1 punt en jy moet dit persentasie maak maal 100 op 1 jou tweede punt en dan jou antwoord. En ek wil nou ook vir julle so sê, enige berekening wat jy maak, doen hom altyd met 2 desimales. Dis hoe hulle dit deesdae merk. Moet hom nie benader tot net 1 nie. Alhoewel hierdie antwoord nou vir ons 1 gegee het of 'n nuwe volgende heelgetal gemaak het, werk hom uit tot en met 2 desimales. Dis die korrekte een. So as jy hom dan uitwerk, dan sit 35,82%, want hulle het gesê jy moet die berekeninge toon. Goed. Hulle vra vir ons hier
Verduidelik waarom die vrylating van warm water in 'n rivier 'n soortgelyke effek op die suurstofvlak van die water het as wat in tabel A gebeur het. So in tabel A, as ons net gou weer teruggaan dan na tabel A toe, kan ons sien hoe die suurstofvlakke hier gedaal het van die bakterieë en nou vra hulle hoekom warm water. Hulle sê eintlik vir jou, jy moet verduidelik waarom warm water 'n soortgelyke effek het. Goed, so as die temperatuur van die water hoër is, het jy nou 'n punt gekry. Kan jy ook nog hierby sê hoër die watertemperatuur ook is, nê, hoe meer organismes gaan dus daar groei, jy weet, bakterieë gaan nog baie meer word en dan outomaties gaan die suurstofinhoud dus laer wees. Want hoe warmer die water is, is mos ideale broeiplek vir die bakterieë. So hulle gaan dan vermeerder en nie net bakterieë nie, maar ook ander organismes wat dan meer suurstof gaan uit die water uithaal. Reg. So ek dink dis vir vandag en dan sal ons môre dan nou kyk na die kwaliteit. So ons het nou net vandag gekyk na die beskikbaarheid van water. Sorg dat jy daai 8 punte ken en onder al daai 8 punte ietsie kan sê, dan is jy alright met hierdie gedeelte. So baie dankie en dan sien ons mekaar môre. Lekker dag vir julle, lekker naweek en dan sien ons mekaar maandag.